Ek het gister sommer so vinnig daarna verwys hoe dat persepsies oor die konsep sonde oor jare verander het. Ek wat ons het groot geword, ons mag nie eens op 'n Sondag swem nie, want dit is sonde. Vrouens mag nie gehekel of gebrei het nie. En so het die standaard, die riglyne van sonde so verander en net ingegee en ingegee. En ek sê weer, dan is daar groot sonde, klein sonde. Ja, die ou wat moer, steel, slag, verwoes, dit is erg. Maar die ou met die wit lintjie wat so bietjie jaloers is, die ou wat 'n bietjie rassisties is, dis niks. Daar bestaan nie iets soos groot sonde, klein sonde nie. Enige iets, daar's iets met keuses wat 'n groot effek het en daar's keuses wat 'n klein effek het. Maar dit gaan oor die beginsel van sonde. En ek het altyd gevra en ek probeer uitvind wat is sonde? Want volgens dit wat ek gehoor het en wat die kerk leer, iemand wat sonde doen, gaan hel toe. Maak dit vir jou sin? Ons kyk môre verder.